Goedemorgen, broeders en zusters en kinders. Voordat ons gaan luisteren naar die woord van de Heere, kom ons raak een oomblik stil. Dankie. Soos julle op die bord kan zien, is dit dominee Jacques Trudeau wat vanoggend hier by ons is. Dominee Dreyer Potgieter het siek geraak en dominee Jacques het ingestem om op kort kennisgewing by ons te kom preek vanoggend. Dan wil ek graag voordat ek hom welkom heet by ons, net daarom vir julle vertel dat achter die titel dominee is daar een mens. En ek het die voorreg gehad, en die moeder op Dirkie is daar, sy Dirk Kreer ook, wat saam met my in die gemeente Derde Poort was, vir baie, baie jare, waar ek dominee Jacques sy ouers baie goed geken, Jackie, en sy ma, het ek oomlik sy ma's naam vergeet, ja, hy sal nou eens my help, en daar het een klein sinkie gebore geraak, met die naam van Jacques, hy twee ouers sisters, en op een dag toe is Jacques ook daar. En klompie jare later, 2009 was, het ek die voorreg gehad op die belydenisklas daai tyd gehad, dit was in 2007, en Jacques het in die belydenisklas gewees in 2007. In 2008 matrikuleer hy van die hoërskool Oosmoed, en 2009 skryf hy in, uit daar destijds universiteit van Potchefstroom vir sy theologiese graad, wat hy ook dan behaal in 2017. Ek is nie heeltemal in mekaar, hy is 2014, hy is bykie ouder as ek gedink het. 2014, sy eerste gemeente is die combinatie Oldies, wat julle seker al ken, van 2015, en in 2018 sluit hy aan hier by ons naburige gemeente Brooklyn. In 2015 is Jacques ook getrouwd met Idelei, en hy sê vir my sy hartse punt in sy 14 maande ouwe dochterkie met die naam van Linry. Ek sal nou vir Jacques welkom heet. Paar afkondigings, die tydens die eredienst vir diakonie met Dere Kerkas, dan tydens die onlangse ouderling en diakensvergadering was daar drie ambtenaars wat ontslag gekry het, en ek is sekerlik dat dominee Dreyer dit volgende sondag ook sal waarneem, ek noem het net aan julle, dit is ouderling Jan Wesseloo, ouderling Eugene Richards, en diaken Rita de Wet. Voorlopig sê ons vir hulle baie, baie dankie, dan ook vir hulle diens van baie jare. Dan maak ons ook bekend dat Tannie Dieneke Veeneman bewys van lidmaatskap gekry het, ek dink baie van julle ken haar, en sy gaan nou by haar kinders in Zambia bly, en sy gaan aansluit by die NG Kerk Lusaka. Dan is daar so'n klompie onder ons wat siek is, en ons weet nie van allemaal nie, ons weet van baie, maar twee wat ek vir julle wil noem is Dreyer, hy is ongesteld in ons hoop, hy is binnenkort weer op die been, en dan ook een van ons, Dr. Johan Leroux, wat baie hier preek. Ek wil maar net sê, ek het onlangs om gepraat en hy voer my nog een opdraande strijd met sy gezondheid. Dan is daar so'n klompie gelukwensing. Jongsister Cornelie Kutsie het onlangs al graad gekry in arbeidsterapie en het word in haar oorhandig die komende week. En dan ook met blydskap kon ons sê dat oom Dolf van die kerk, nou jou ouwer mense soos ek, kan hom goed onthou die vir die radio daar, maar hy het ook baie boeken geskryf, en hy is van ons gemeente, hy is al 92, en hy het onlangs sy eredoktersgraad gekry van die Universiteit van die Vrystaat, en die wat saam met hom daar is in die tehuis, sê vir hom ook, van ons allemaal af hartlik, hartlik geluk. Dan het ons 'n klompie verjaarsdae. Dit is Elaine Pelser, wat vandag verjaar, Ella Creer, die 26ste april, Tannie Ellie Broere, sy is al 82, sy verjaar die 28ste april, dan Albert Hibbert, die 30ste april, en Herman
Bonuskans die 1 Mei. En dan is Tasse en Annette Bievenga, wat altijd voor die tijdperken daar net voor ons gezet het altijd. Hulle is dan ook die 30ste April, is hulle al 55 jaar getrouwd. Ook ons gelukwensing aan hulle. Broeders en sisters, kom ons gaan vanoggend staande weer sing saam. En ons dink aan allemaal wat ziek is, allemaal wat ontsteld is, allemaal wat verjaar, huwelijke herdenkings. Sing ons staande saam lied 269 vers 1 en 4. Dankie. Broers en sisters, net voor ek vir Karools vraag om vir ons te open, wil ek net graag, Jack, baie welkom hier by ons. Ons ontvang hier met liefde hier in Meyerspark en mag die Heere ook met jou wees vandag, as ons luister na die woord, maar ook met jou harde werk daar in Brooklyn. Goeiemorgen broeders en sisters, u het gehoor van al die vreugdes in ons gemeente en u het ook gehoor van die beproeving. Een ding wat nooit afgekondigd wordt nie, maar altijd waar is, is dat ons hier bij elkaar kan wees in vrede, veiligheid en rustigheid om naar die woord van die Heere te luister en iemand wat het vir ons kan brengen. Laat ons daarom hierdie eredienst begin om die Heere ook daarvoor te dank. As jy die hoofd te buig, ons Vader wat in die hemel is, ons staan nederig voor u, want ons ken al ons zwakhede en ons gebreke, maar u ken dit ook, want u is ons Vader. Daarom kan ons naar u toe kom, om u te loof en te dank voor uw grootheid, maar ook voor uw goedheid. Dat u ons bewaar, dat u ons aanzien in die bloed van ons Heer Jezus Christus als uw kinders. En waar ons hier bij elkaar is, o Heere, wil ik gee, dat dat in ons gemoed stil zal worden. Wil u aan dominee Jacques die kracht en genade gee, om dit wat hij voorbereid het vir ons uit uw woord, met oortuiging te brengen en maak dit in ons stil, zodat het ook ingang mag van ons harte. En als we van hier gaan, laat uw Heilige Geest ook daar die woord waar maak in ons levens. Ons bid, o Heere, om die vergifnis van die sondes, wat aan ons kleef, boe alles aan u kom toe, die heerlijkheid en die kracht en die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Goeiemorgen,
daarom op die lig. Baie dankie, oom Ernie, vir die verwelkoming. Ek moet sê, ek dink, sekerlik behalwe nou vir my bevestigings by die gemeentes, was hierdie definitief die meest volledige verwelkoming wat ek al gehad het by die gemeente. Baie dankie daarvoor. Het is regtig vir my voorreg om hier te kan preek. Het is die eerste keer dat ek hier preek, maar ek voel nie helemaal so onbekend nie. Het is dan een klomp mense hier so wat ek eintlik ken, onkel Roels, ek ken onkel Roels van som, en op die kerkraad gewees in Bultgemeente, en oom Tinus, en oom Johan, wat ook nou nie hier is vandag nie, maar oom Johan Leroux, ken ek ook goed, hy het ook by Derrepoort lang uitgehelp in my studentenjare. So het is regtig vir my voorreg om hier te wees, en hier is natuurlijk ook een klomp van julle jong mense wat in die aande daar by ons kom kerk, en waarvoor ek regtig dankbaar is, wat baie goeie dienswerk ook daar by Brooklyn doen, Cornelie, wat julle nou van afgekondig het, was ook lang op Juventus bestuur, Nicolas het ek ook nou hier gesien, so dit is regtig lekker om hier te wees vir my. En dan sommer net van Brooklynse kant af, net vir julle as gemeente ook groete, ek weet julle het ook op hierdie stadium maar een klomp uitdagings in termen van goed wat by die klas is en in die kerkverband gebeur, maar ons wil ook maar net van Brooklynse kant af steeds sê, dat ons julle ondersteun en ook dankbaar is vir die werk wat julle doen. Terwyl ons so sit, gaan ons vir ons Wotum lied 159 saam met mekaar sing, dielik waar ons verklaar dat ons in die Here se teenwoordigheid hier is. Ons moet dit ook net sê, dielik weet ons allemaal dit, maar ons sê nie daarmee dat die Here net in die erediens teenwoordig is nie. Die Here is oral teenwoordig, en in sekere sin is hierdie net een besonderse manier waar ons as gelowiges saamkom in die teenwoordigheid van die Here. So kom ons sit net so, dan sing ons lied 159 saam met mekaar. Saam met mekaar belei dat ons in die teenwoordigheid van die Here is, en ons ontvang ook dan nou sy seën. Genade, liefde en vrede van God ons Vader en van ons Here Jesus Christus en deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Ons gaan nou staan, dan gaan ons Here saam loof met ons lofsang, Psalm 111, die klutoomdichting daarvan, uit so keervers, tussen elke vers, ons sing al vier die verse, en daarna bly ons staan, dan gaan ons saam ons geloof bely. Saam met mekaar ons geloof bely. Ek dink baie keer is hierdie ook iets wat ons as vanselfsprekend aanvaar, die feit dat ons openlik ons geloof bely, en toch weet ons, het is nie so nie, ons weet ons baie van ons gelowige broers en sisters wereldwijd, wat dit nie openlik kan doen nie. So wanneer ons dit nou doen, doen dit met vrymoedigheid, sê dit in julle harte saam, maar let weer ook net op wat ons sê, en vraag jouself af of dit regtig is wat jy glo, en bely dit dan ook in jou hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar aan die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die wat reeds gesterf het, te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Een van die mooie goed van ons gereformeerde liturgie is dat ons sê, dis 'n gesprek tussen ons en die Here. Aan die een kant is dit die Here wat met ons praat en dan antwoord ons weer, ons wat sy kinders en sy mense is wat hier by mekaar is. En ons, as ons nou ons geloof openlik bely, wat ons vir die Here sê, dan maak het toch ook sin dat ons wil hoor hoe die Here wil hê ons moet leef.
En daarom luister ons dan nou naar die wet van die Here, maar toch moet ons ook mooi besef dat ons doen dit met een baie specifieke reden. Ons doen dit niet om uiteindelijk daardoor iets te wil verdienen of hard te wil werk om ons verlossing te verdienen. Zelfs in die Oud Testament begin die wet van die Here met vrijheid. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Die Here maak ons eerst vrij. En dan leer hy ons hoe ons als vrij mensen in een verhouding met hom kan leef. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag niet voor jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trouw aan mij. Ek reken kinders, die sondes van hulle vaders toe, zelfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat, maar ik betoon mijn liefde tot aan die duisendste geslag van die wat mij lief het en my gebooie gehoorzaam. Je mag die naam van die Heer jou God niet misbruik nie, maar die Heer sal die een wat zijn naam misbruik niet ongestraf laat blij nie. Zorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Zes dagen moet je werk en alles doen wat je moet, maar die zevende dag is die Sabbat van die Heer jou God, dan mag je geen werk doen nie. Jij, of je zoon, of je dochter, of die man of vrouw wat voor jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou niet. Die Heer het in zes dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Die zevende dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit als gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zul je lang blijven woon in die land waar die Heer jou God voor jou gee. Je mag niet moord pleeg nie, je mag niet echtbreek pleeg nie, je mag niet steel nie, je mag niet vals getuienis teen een ander gee nie, je mag niet iemand anders sy huis begeer nie, je mag niet sy vrou begeer nie, ook niet een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan nou antwoord op die wet van die Here, dan sing ons saam Psalm 38. Psalm 38, ons sing daarvan vers 15 en vers 17, waar ons sê, ja, ek bly voor die Here, my sonde onomwonde. As ons na die wet luister, dan besef ons, ons allemaal staan skuldig voor die Here. Ons moet oop en eerlijk ook ons sonde en ons skuld voor God kan bely, bekommerd wees oor my kwaad wat ek doen. Maar uiteindelijk is dit niet waar ons stop nie. Ons besef ook dat ons reeds verlossing in Jesus Christus het. Daarom sing ons aan die einde van vers 17 wat sê, hoor die roepstem van een leider, o bevrijder wat mij altijd uit wou red. Ons Here wat ons altijd ook red van ons sonde. So kom ons sing saam Psalm 38 vers 15 en 17 en daarna bid ons saam met mekaar. Ons almachtige hemelse Vader, ons ewige koning, ons heerser, ons skepper, is in groot nederigheid dat ons voor u kom staan. Ons kom voor u en ons kom bely voor u al ons sonde, so wat ons ook saam met mekaar gedoen het, onomwonde. Jere, so baie keer wil ons na u toe kom en so ietsie wegsteek van ons skuld en ons sondigheid voor u. So baie keer wil ons na u toe kom
en maak asof ons so 'n bietjie beter is as wat ons regtig is. Maar Vader, ons wil na U toe kom deur U woord wat ons daarvan oortuig dat ons besef dat in onsself het ons niks om op te roem nie. In onsself kan ons nie anders as om voor U grootheid en U almag en die heiligheid te buig en te besef dat ons niks is of het nie. Vader, dit maak dat U genade net soveel mooier en soveel groter is as ons besef dat ten spyte van ons tekortkominge, ten spyte van ons sonde, ten spyte van wie ons is en dat ons baie keer teen U in opstand kom, ten spyte daarvan het U in hierdie wêreld ingekom en het U ons kom nuut maak, het U die straf gedra wat ons moes dra en daarom kan ons nou met vrymoedigheid na U toe gaan. Met vrymoedigheid deur dit wat ons Here Jesus Christus vir ons gedoen het. Daarom wil ons as gemeente dan met hierdie vrymoedigheid na U toe kom. Ons wil na U toe kom en sê, ons kyk rondom ons en baie keer sien ons en het lyk vir ons of ons vyande in hoog verhewe staat leef, asof dit met hulle net goed gaan. Baie keer kyk ons na die wêreld en ons sien dat al die onreg wat gebeur, al die swaarkry, al die pyn, lyk het vir ons asof het sinneloos is. Baie keer sien ons hoe dat mense wat onreg pleeg, mense verdruk en seer maak en dan voel ons so magteloos. Ons wil dit ook na U toe bring vanoggend en wil regtig in vertroue kom leef dat U vir ons sal uitkoms gee. Dankie dat ons as Christene, waar ons in 'n land leef waar daar baie uitdagings is, uitdagings met menseverhoudings oor rasse en taalgrense heen, waar daar uitdagings is in ekonomie, armoede, swaar kry, baie dankie dat ons as gelowiges met 'n ander perspektief kan leef. Ons wil vra dat U daardie perspektief regtig ook in ons harte sal indra, dat ons die hoop en die verlossing en die vryheid van die evangelie, dat ons dit in hierdie stikkende wêreld sal gaan uitdra. Dankie Here dat U vir ons as gemeente hierso in Meyerspark, ten spyte van al die dinge wat gebeur het verlede jaar ook met COVID en met die inperkings, dat ons as gemeente nog steeds kan voortgaan. Weer is U kerk en U is die hoof van die kerk en daarom is dit vir ons wonderlik dat ons die voorreg mag hê om U te kan dien ook as gemeente. Ons bid regtig vanoggend vir almal wat siek is, almal wat swaar kry, almal wat uitdagings het. U ken elkeen van ons harte. Ons het gehoor vanoggend van mense wat regtig ook gebuk gaan onder beproewings van siekte en swaar kry. Wil U uitkoms gee daar waar dit U wil is? Wil U ons as gemeente gebruik om mekaar se hande sterk te maak, mekaar op te bou in tye van nood? Denk in besonder aan Dreyer ook, wil U ook hom genesing skenk en gezond maak, sodat daar kan voortgegaan word met die dienswerk. Denk ook aan al die uitdagings wat die gemeente beleef binnen die kerkverband en binnen in die groter wêreld waarin ons leef. Wil U vir ons volharding gee om aan te hou om die goeie stryd te stry. Dankie Here dat ons vanoggend weer die geleentheid het om U woord oop te maak. Vanoggend waar ons saam gaan dink oor 'n gedeelte wat U deur Paulus aan Timoteus geskryf het en ook uiteindelik vir ons vandag aan ons geskryf het, wil U ook vir ons weer wys hoe ons die goeie stryd kan stry, hoe ons sterk kan wees en staande kan bly te midde van soveel aanslae wat ons beleef vanuit die wêreld daar buite. Breek U woord oop in ons harte, maak ons vol met die Heilige Gees sodat ons kan hoor wat U vir ons sê, maar ook sodat dit nie net woorde sal bly nie, maar dat ons wanneer ons hier uitstap, dit sal gaan leef, daar waar U ons plaas, elke dag, elke oomblik. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Ons gaan nou nog een keer sing, voordat ons luister na die woord van die Here, lied 514, ons sing daarvan vers 1 en vers 2. Wird verstärker, Jesus ist hier, heilt mein Sünde, und Liebe vergibt. Ich was verloren,
Here, praat met ons vanochtend uit die boek Timoteus, 2 Timoteus, Paulus' brief van Timoteus, hoofdstuk 2, 2 Timoteus 2, vanaf vers 1 tot vers 13. Tweede Timoteus 2, vanaf vers, is hoofdstuk 1 wat daar op die bord verskyn. Daar is hoofdstuk 1, ons lees hoofdstuk 2, vanaf vers 1. Jy dan, my seun, wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het. Wat jy my voor baie getuies oor verkondig het, moet jy toevertrou aan betrouwbare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Dra jou deel van die ontberings soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. 'N soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. 'N atleet wat aan 'n wedstryd deelneem, kan die prys wen slegs as hy volgens die reëls meeding. Die boer wat die harde werk doen, behoort eerste deel van sy oes te kry. Dink na oor wat ek sê. Die Here sal jou insig gee om alles te verstaan. Onthou altyd dat Jesus Christus, 'n nakomeling van Dawid, uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Vir hierdie evangelie lei ek verdrukking, selfs in boeie soos die misdadiger. Maar die woord van God kan nie geboei word nie. Daarom verdra ek alles ter wille van die uitverkorenes, sodat ook hulle die verlossing wat daar in Christus Jesus is en die ewige heerlikheid kan ontvang. Dit is 'n betroubare woord. As ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. En in 'n sekere opsig eintlik na die hele gedeelte kyk, maar besonder hierdie woorde van vers 8 en vers 13. Onthou altyd dat Jesus Christus 'n nakomeling van Dawid is, uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. En dan vers 13, as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Die lewe vir 'n gelowige, die lewe vir 'n volgeling van Jesus Christus, is nie maklik nie. Miskien moet ons meer gereeld vir mekaar sê, nie waar nie. Miskien moet ons meer eerlik daar wees en sê, maar as gelowiges is ons lewe nie veronderstel om maklik te wees nie. Dis asof gelowiges die heeltyd in stryd is met die dinge wat rondom ons gebeur. Ek bedoel, is nie maklik om te veg teen die belofte wat materialisme in die wêreld al buite vir ons bied nie waar nie. Dit is nie maklik om heeltyd te moet stry daarteen dat my geld en my besittings en dit wat ek bereik in die lewe, dat dit nie vir my ware vervulling en vreugde in die lewe gaan gee nie. Dit is nie maklik in die tyd waarin ons leef om 'n Bybelse siening van seksualiteit en van geslag te handhaaf nie. Want ons kry dit so half van al twee kante af. As jy aan die een kant sê, maar ons moet in die kerk omgewing skep waar ons mense wat sukkel met hulle seksualiteit, homoseksualiteit of seksuele identiteit of wat dit ook al mag wees, ons moet hulle ontvang in die kerk, dan word daar van een kant af gesê, nee, maar nou gaan julle 'n kompromie aan. En aan die ander kant, as ons sê, maar ons het 'n sekere siening oor die huwelik en ons het 'n sekere siening oor homoseksualiteit, dan sê die ander groep mense weer, nee, maar julle Christene, julle is onverdraagsaam. Het is nie maklik om in, vooral nie in ons land, maar ek dink wêreldwyd, om op te staan teen rasisme nie. Om regtig 'n Bybelse siening te hê, waar ons alle mense ag en sien as tot eer van God geskape. Dit is moeilik. En daai debatte raak net soveel moeiliker in ons land, wanneer ons sien dat die samelewing so agteruit gaan. Sien, en dan staan ons baie keer om 'n braaivleisvuur en ons praat van hoe sleg dit gaan, met die land, en dis hulle, dis daardie mense wat dit veroorsaak, is nie ons mense. En dan praat ons baie keer saam.
is nie makkelijk teen die stroom te gaan nie. Denk jy, dit wat ek een keer gehoor het, wat hierdie die beste opsom, is dat die evangelie is eintlik te conservatief vir die liberales en te liberaal vir die conservatieves. Ons is elke keer, kry ons dit van alle kante af, ons as gelovig is. En somtijds vang ek myself wonder, is dit regtig die moeite werd om hierdie stryd te stry? Moet ons heeltyd so teen die stroom opswem? Is hierdie stryd en hierdie spanning wat ons beleef in die samelewing en in ons lewe persoonlik, is dit regtig hoe dit moet wees? En dan kry ons gedeeltes soos hierdie. Waar Paulus aan een jong leier van een gemeente, Timoteus, waar hy hom skryf, en hy sê vir hom, wees sterk. Hierdie stryd wat jy stryd, is echt, dit gebeur. Dit is aan die gebeur, hierdie stryd. En dan gebruik hy taal soos, ons moet ontberings dra vir Christus. Ons moet verdrukking lei. Hy gebruik die taal van leiding. En as ons dit lees, dan besef ons, ja, ons is in een oorlog. Ons is besig met die oorlog as gelovig is. Ons mag nie moed opgee en maar net saam met die stroom gaan en lewe soos allemaal rondom ons in die wereld. En saam met allemaal maar net negatief wees nie. Maar, die wonder is, dat ons die gereedskap het daarvoor. Die Here sê, hy gaan ons soos skape tussen wolwe instuur, maar hy doen het nie sommer maar net en ons los ons nie. Hy doen het nie sonder om ons toe te rus vir hoe ons dit kan doen as gelovig is nie. En die eerste ding wat ons moet doen as gelovig is, as volgelinge van Jesus, as ons wil staande bly in die stryd, is ons moet onthou. Ons moet onthou. Hier reg in die middel van die gedeelte wat ons saam gelees het, het ons ons tekstvers gekry, vers 8, het gesê, onthou altyd dat Jesus Christus, een nakomeling van David, uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Sien, as ons enigszins wil sterk bly, wil staande bly, dan moet ons onthou. Ja, daar is praktiese wenke oor wat ons moet doen in die lewe, en ons gaan nou daarby kom, maar die dieper probleem is dat ons eintlik die heel tyd en baie keer vergeet waaroor alles eintlik gaan in hierdie lewe. Hierdie woord wat hier gebruik word onthou, is in so'n manier geskryf in die Griekse taal, nie dat ek myself enigszins as 'n kenner uitgee nie, maar is op so'n manier geskryf dat sê ons moet voortdurend onthou. Dis 'n opdrag wat aanhou. En daarom het die nuwe vertaling dit gaan vertaal met onthou altyd. Moet nie ophou, onthou nie. Met ander woorde, Paulus sê so, jylle moet constant herinner word hieraan. Want ons is so geneig om te vergeet nie waar nie. So geneig om te vergeet as mense. En wat is dit wat ons moet onthou? Wel, ons moet onthou wie Jesus is en wat hy gedoen het. Sien, in die een kort versie is daar eintlik 'n opsomming van die hele evangelie. Hier word gesê dat Jesus is 'n nakomeling van David. Ek bedoel net daarin, hoor ons al die hele verloop van die Ou Testament, dat Jesus die Messias is, dat hy die een is wat beloof is vir soveel eeuwe, dat hy gaan kom om sy mense, maar ook ons, al die mense na hom, te kom red. As daar gesê word, hy is 'n nakomeling van David, dan word dis koningstaal wat gebruik word. Jesus is die koning wat gaan kom. Die koning wat gaan kom regeer oor hierdie wêreld, maar uiteindelik oor die ewigheid. Maar behalwe vir die Messias taal en die koningtaal wat gebruik word, as Jesus 'n nakomeling van David is, beteken dit ook eenvoudig, hy is 'n mens. Jesus wat God is, het mens geword. Hy is uit die geslag van David uitgebore. Hy het kom in hierdie wêreld ingekom, en Filippense 2 sê dit so mooi, dat hy het dit wat hy as God gehad het, het hy prys gegee om 'n mens te kom word. Om deur te gaan waardeur ek en jy elke dag gaan. Jesus het mens geword. Maar dan staan al ook, hy is uit die doodheid opgewek. En die feit dat hy dood was, impliseer natuurlik dat hy eers moes gelei het. Hy het nie net mens geword nie, hy het verskriklike lyding hier op aarde beleef. En ons sien dit, wel, in die feit dat hy mens geword het, dat God een mens word, is klaar op sigself leiding. Maar ons sien dit in die manier hoe mense hom hanteer het hier op aarde. Hoe hy constant in konflik was met mense. Hoe hy ons constant uitgeskuif is.
Maar soveel meer as dit, hoe hy uiteindelik aan die kruis vir ons sondes betaal het, hoe hy uiteindelik deur God self verlaat is daar aan die kruis. Verskriklike lyding wat hy verduur het, die straf wat hy gedra het vir my en jou sonde. Maar dan sien ons ook in hierdie een vers, dat hy nie net dood was nie, maar dat hy ook opgewek is. Dat hy oorwin het, dat die dood oorwin het, dat hy nuwe lewe bring, dat hy vir ons hoop gee, dat die dood nie meer 'n angel het nie, dat ons nie vas te kyk in die dood nie, dat ons 'n nuwe perspektief kan hê, selfs reeds in hierdie lewe waarin ons lewe. Nou vriende, dit is in een kort versie die evangelie van Jesus Christus, wat Paulus sê, wat hy verkondig aan Timoteus, en wat Timoteus aan betroubare manne oorgedraai het, en wat uiteindelik by ons uitgekom het, en wat ons ook vandag moet verkondig. Dit is die evangelie van Jesus Christus. En as ons dit so hoor, as ek seker meeste van julle wat hierso sê, besef, ons ken dit eintlik so goed. Ons hoor dit week na week. Maar ons vergeet dit so maklik. Ons vergeet dit so maklik as ons die uitstap, so asof dit net 'n teoretiese ding is, wat nie regtig 'n impak op ons lewe het nie. Ons vergeet so maklik dat hierdie die hartjie van ons geloof is, die evangelie van Jesus Christus, die fundament waarop ons hele lewe gebou word. Die fundament waarop alles wat ons doen veronderstel is om gebou te word. En eers as ons dit onthou, eers as ons hierdie evangelie keer op keer op keer onthou, eers dan is ons in staat om ontberings te dra, soos wat hier staan, of om te lei, of om sterk te wees in hierdie stryd waarin ons is. En dan gebruik Paulus 3 baie praktiese voorbeelde, wat baie bekend was in daardie tyd, 3 beelde, wat vandag ook nog eintlik, tot 'n mindere mate, maar is vandag nog vir ons bekend. En hierdie beelde moet aan die een kant vir Timoteus 'n aanmoediging wees, hoe om staande te bly in hierdie stryd. Maar aan die ander kant is dit ook 'n uitdaging en 'n toets, waaraan hy en ook ons vanoggend onsself moet toets. Wel, almal van ons, dalk nou nie voltyds in die bediening staan soos wat Timoteus het nie. Met elke volgeling van Jesus, elke gelowige, moet hierdie hoor vir 'n motivering en ook onsself daaraan toets, sodat ons ons ontberings en ons verdrukking in hierdie wêreld kan dra. Kom ons kyk vinnig na hierdie 3 voorbeelde. Die eerste een is die van 'n soldaat. Nou ons weet baie keer in Paulus se briewe gebruik hy die voorbeeld van 'n soldaat en ons baie verskillende beelde van 'n soldaat, maar hierso spesifiek gaan dit oor die toewyding wat 'n soldaat aan sy bevelvoerder het. Hierso staan 'n aktiewe soldaat wat in aktiewe diens staan, wat toegewyd is in aktiewe diens, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. Die Engelse vertaling vertaal daai woord met bemoei met entangled, iets soos verstrengel. Jy raak nie verstrengel of vasgevang in die dinge van die gewone lewe nie. Die punt hierso is dat die fokus wat 'n soldaat het wat in die diens staan, is op die taak wat die bevelvoerder wat die bevelvoerder vir hom gee om dit uit te voer in die lewe, sonder enige afleiding van 'n klomp dinge rondom hom. Toepassing is eintlik redelik eenvoudig vir ons nie waar nie. Vraag is, raak ons verstrengel, vasgevang in die dinge van die gewone lewe? Raak ons bekommernisse so groot, as ons kyk na wat gebeur in ons land en die ekonomie wat in mekaar val en al die gerugte wat ons hoor in die wêreld rondom ons, raak ons so vasgevang in hierdie bekommernisse, dat ons oog van dit wat Jesus Christus ons roep om te doen, afgehaal word. Raak ons so vasgevang in die uitdagings van ons alledaagse lewe. Miskien raak ons so verstrengel in die najaag van gemak en van voorspoed, en dat ons dink, dis eintlik wat ons in hierdie lewe moet bereik. As ek maar net kan vry, veilig en voorspoedig leef, dan het die lewe sy doel bereik. Miskien raak ons so verstrengel en vasgevang in verhoudingsprobleme, ons sukkel met verhouding met my ouers, of met my kinders, of met my vriende, dat hierdie dinge my aandag so afhaal van dit wat Jesus my eintlik roep om te doen. Of,
is ons focus soos 'n goeie soldaat op dit wat die bevelvoerder vir ons gee, omdat ons hom tevrede wil stel. Focus ons op dit wat Jesus ons roep om te doen, omdat ons hom tevrede wil stel in die lewe. Soek ons eers die koninkryk van God, en ons vertrou dat God al die ander dinge vir ons sal gee uit sy genade. Dan gaan hy oor na die ding van die voorbeeld van 'n atleet toe. En ook natuurlik baie voorbeelde in die Bybel van atlete of wedlope, maar hier gaan het spesifiek oor die dissipline of die reëls wat 'n atleet het. Die dissipline wat die atleet het om by die reëls van die spel te bly. Maar die reëls van 'n spel maak tog die spel moontlik nie waar nie. Jy kan hoe goeie atleet wees, kan hoe goeie naloper wees, maar as jy elke keer wegspring voordat die skoot klap, dan gaan jy gediskwalifiseer word. Jy kan hoe goeie flank wees, maar as jy die hele tyd strafskoppe afstaan met die breekpunte, dan maak het nie saak nie. Jy kan een verspringer wees wat hoe goed kan verspring, maar as jy elke keer oor die lijn trap, dan tel jou sprongen nie. Dis die gedachte wat Paulus hier wil oorbring. Die vraag is, hoe lyk ons gehoorsaamheid aan die reëls wat God vir ons neergelê het in ons lewe? So hoor het elke Sondag, hoor ons die 10 gebooie, word het vir ons gelees op een of ander vorm in die Bybel, of een of ander plek vanuit die Bybel. Die vraag is, leef ek daar die dinge wat ek sê vir my goed en reg en mooi in die lewe is? So ons as gelowiges wil aanspraak maak op eerlikheid en omgee en liefde. So ons wil sê die 10 gebooie is ons riglyn vir ons lewe. Leef ons dit, speel ons binne die reëls. Want as ons 'n goeie atleet wil wees, wat die wedloop suksesvol wil voltooi, dan moet ons binne in hierdie reël speel wat God vir ons stel. Miskien moet ons die vraag so 'n bietjie omkeer en vra, wat is ons perspektief op die reëls? Dink ons God gee vir ons hierdie reëls om ons lewe moeilik te maak? Doel, dit is moeilik, nee, nie waar nie. Soos kyk na die wêreld rondom ons, om altyd eerlik te wees, om nooit kwaad te word nie, om altyd respek te hê vir mense, is moeilik. Nou is ons perspektief dat God dit vir ons gee om ons lewe moeilik te maak, of sien ons dit so, dat God vir ons hierdie reëls gee om die lewe moontlik te maak, waar sonder ons nie regtig kan leef nie, waar buite ons nie regtig vry kan wees nie. Want dan besef ons, dis hoe 'n atleet uiteindelik 'n wedloop hardloop. 'N Goeie atleet respekteer die reëls van die wedloop, want hy besef, sonder daai reëls kan die wedloop nie plaasvind nie. Derde voorbeeld is die van 'n boer. Spesifiek gaan dit hier oor die boer se harde werk wat hy het en uiteindelik om dan resultate daarvan te oes. Sien die genade van ons Here Jesus Christus, die evangelie van Christus, maak 'n mens nie lui nie. Inteendeel, dis juis vir ons 'n motivering om ons kant te bring. Sien, 'n boer wat 'n oes voorberei, of wat 'n land voorberei, hy weet dat daar baie dinge buite sy beheer is. Die son en die reën, of wanneer het reën op die regte tyd, of as het te veel of te min reën, hy weet daar is 'n klomp dinge buite sy beheer, wat bepaal of te goeie oes gaan wees of nie. Maar, dit maak nie dat hy nou passief raak en niks doen nie. Hy sit nog steeds sy harde werk in en berei die lande voor. So die vraag is vir ons, vir my en vir jou vanoggend, is ons bereid om hierdie harde werk in ons geestelike lewe in te sit? Al besef ons dat ten diepste word ons gered uit genade. Hierdie twee goed staan nie teenoor mekaar nie. Besef ons dat ons moet bid en Bybel lees en in gemeenskap leef, in verhouding met medegelowiges leef, wat ons uitdaag en ons kan skaaf en ons kan help om te groei. Ons moet dit doen, want uiteindelik sal ons die vrugte daarvan pluk, soos hierdie boer wat gesaai het. Vrugte is in die eerste plek 'n heilige lewe. Baie keer sê mense, eers maar ek voel nie naby aan die Here nie, en ek voel ver van die Here af. Maar as die vraag, maar sit hierdie harde werk in? Lees jy Bybel? Leef jy in 'n verhouding? Doen jy moeite om regtig in 'n verhouding met die Here te leef? En uiteindelik in konteks vooral van Timoteus is die vrugte pluk, om ander ook na die Here toe te lei. So vriende, om vir Jesus te onthou, en te onthou wat hy gedoen het, maak ons nie passief nie. Dis juist 'n motivering om met toewyding, dissipline en harde werk in hierdie lewe te leef.
om sterk te staan te midden van die strijd wat ons moet strijden. Want uiteindelijk moet ons ook onthou, daar kom een einde aan die leven. En dan gaan ons die resultaten zien van die strijd wat gestry is. Die evangelie van Jezus brengt uiteindelijk resultaten. Vers 11 en 12 het ons gelees, als ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. Sien, selfs in die resultate van hierdie lewe, is daar vir ons een motivering en een waarskuwing. Daar is een motivering, want daar is een belofte van lewe en om te regeer saam met Jesus. As ons sterf in onszelf en ons eie belange tweede stel, en ons eie belange ondergeskik aan Godse koninkryk stel, dan sal ons saam met Christus lewe. As ons volhard in die geloof, dan sal ons uiteindelik saam met Jesus regeer. Dit is een wonderlike motivering om nou reeds te lewe soos God wil ons moet lewe. Dit is ook een waarskuwing. As ons vir Jesus verloon, sal hy ons verloon. As ons nie sterk staan in die strijd nie, en ons word meegesleer deur die wereld en die versoekinge en al die dinge, en ons verloon vir Jesus, dan sal hy ons ook verloon. Die evangelie kan ons nie neutraal laat nie. Dit is altijd een resultaat. Maar dit is ook een troos, laastens. Want miskien sit jy nou hier so, bietjie dalk soos wat ek ook dink het, toe ek hierdie lees, en besef, maar ek is nie altijd op hierdie plek nie, ek is miskien selfs nie nou op hierdie stadium op hierdie plek nie. Ek voel dalk, ek het lank al opgegee met hierdie strijd. Al hierdie gepraat van een soldaat wees, en een goeie getrouwe atleet, en een boer wees wat sy kant bring in hard werk, ek is nie nabij daar nie. Om nie eens te praat van die resultate van dit nie. Ek voel elke dag, asof ek vir Jesus verloon in my leven. Hoor dan weer die woorde van vers 11, ach, vers 13. As ons ontrouw is, hy bly getrouw. Hy kan homself nie verloon nie. Want sien, alles begin by die onthou van wat Jesus gedoen het. Onthou wie Jesus is en wat hy gedoen het. Dit is wat ons geloof radikaal anders maak as enige ander geloof. Dit gaan nie oor wat ek doen nie, maar het gaan oor wat Jesus reeds vir my gedoen het. En daarom kan ek anders leef in die strijd stry in die wereld. So as jy voel vanoggend asof jy dalk nie sterk staan nie, en asof jy nie die strijd stry nie, as jy voel maar jy weet nie hoe dit gaan wees, om, of hoe dit so kan wees dat jy nie vir Jesus verloor nie, dit voel of jy dit die hele tyd doen. Begin dalk weer by die begin vanoggend. En onthou, wie is Jesus Christus en wat hy vir jou kom doen het. Onthou dat dit die hartjie van ons evangelie is. Voordat ons kom by die discipline en dit wat ons moet doen in die strijd. Vriende, die lewe waarin ons leef is een strijd. As gelowig is, gaan ons gedurig in spanning leef in die wereld. Het gaan vir altyd so wees vir ons as gelowig is. Maar kom ons hoor Paulus se aanmoediging wat hy aan Timoteus skryf en ook aan ons volgend. Kom ons maak dit ons eie en ons onthou wie Jesus is en wat hy gedoen het. Dis die vertrekpunt en die hartjie van alles. En as ons dit onthou, kom ons wees sterk en ons lewe met toewyding, met dissipline en met harde werk in die lewe. Kom ons sien uit na 'n lewe waar ons saam met Jesus lewe en saam met Jesus regeer. En dink vir 'n oomblik daaraan. As elkeen van ons wat hierso sit, so begin leef. As elkeen van ons hierdie evangelie onthou en dit ons dryf om met dissipline en met 'n motivering in hierdie wêreld te gaan leef. Dink met wat 'n wonderlike getuienis kan vanuit hierdie gemeente in die wêreld uitgaan. Mag dit so wees vir elkeen van ons. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons kom staan voor U en ons bely dat ons soms moedeloos raak met die stryd waarin ons leef. Ons kyk rondom ons en ons sien die verval van die wêreld, ons sien die verval van waardes. Ons sien baie keer hoe ons self worstel met dinge en hoe ons self vasgevang raak
en die dinge wat die kultuur voor ons voorhou, as dit wat voor ons vervulling kan gee. Vader, ons kom dan voor u en ons kom loof en prys u naam, dat u vir ons sê, ons moet eenvoudig onthou. Onthou wie Jesus is en wat hy gedoen het. Onthou die boodskap wat ons eintlik so goed ken. Daarom bid ons vanoggend dat u deur die Gees ons net weer sal herinner aan hierdie wonderlike evangelie. Maar Vader, dan bely ons ook dat baie keer as ons hierdie evangelie onthou, dan word ons passief. En ons weet het moet nie so wees nie, en daarom bid ons dat wanneer ons onthou, dat u ook vir ons die krag sal gee om sterk te staan. Om sterk te staan en dan met toewyding te leef soos 'n goeie soldaat, 'n goeie atleet en 'n goeie boer in die koninkryk. Ek wil vanoggend 'n besonder bid vir elkeen wat dalk hier sit en voel maar ek is nie op daai plek nie. Elkeen wat voel maar ek het reeds vir Jesus verloon en ek worstel met een of ander sonde in my lewe en ek kan net nie daarvan wegkom nie. Wil u vir ons weer eens dan net die krag gee terug te gaan na die begin toe en te onthou. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Kom ons staan, dan sluit ons af deur skrifbreming 2:4 saam te sing. Sing vers 1 tot 3 en dan ontvang ons die seën van die Here.
Ons gaan hierdie week in en onthou wie Jesus is en wat hy vir ons gedoen het. En gaan lewe dan met toewyding. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met ons allemaal.